'n Lekker koue oggend hier in die Boesmanland vanoggend. Ek wil gou vir julle iets vertel. Ons het altyd maar 'n bietjie gesukkel met water hier op die plaas. Die windpompe is oud. Hulle het van die ou kopersilinders nog in en pype het gate in en so aan. So toe vind ek 'n bietjie uit van wat dit sal kos om nou nuwe silindertjies te koop en in te sit en nuwe pype en stange en so aan. Jesus, en dit was maar sommer 'n duur storie geweest. En kyk gou hier, waarop kom ek toe nou af. Ja, dis toe nou waarop ek afgekom het. Sonpompe. En ek sal vir julle sê, kyk daarso, daar sit die sonnetjie agter, is toegemis hierso vanoggend. En die pomp gooi al klaar, so deur die mis, deur die wolke. Ah, klein straaltjie, maar hy gooi dit konstant. En as die son skyn, dan loop hy lekker. Ek het hier nou begin om die pompie self te verkoop. OVB Solar verkoop nou die pompies ook. Ek het nou wel hierso, hoe so. Dis 'n 580 watt paneel. So dis eintlik 'n 250 watt pompie, maar hulle kan daarom hierdie groottes hanteer ook. Maar die pompie loop met een paneel. En ek sal vir julle nou hierso advertensie opsit. Julle kan sien hoe lyk hulle. Dis goedkoop man, drie en 'n half duisend rand is niks vir so 'n sonpompie nie. Panele kan julle by ons kry, kabels kan julle by ons kry. Alles wat nodig is, toue, om die pomp aan te hang in die boorgat. Ons verkoop dit alles. Julle kan my maar WhatsApp nul sewe drie, ses dubbel drie, dubbel sewe vyf twee. Dis ons nommer vir OVB Solar op WhatsApp. Ja, dan wil ek ook nou net sê, die spesifieke pompie, is 42 meter in die gat en hy stoot so ongeveer 1.2 kilometer hier teen die bult op, dan weer af en dan weer teen 'n bult op, tot by die tank, en dan staan die tank ook nog sê maar so drie, vierhonderd meter van die huis af. So dis 'n entjie wat die pompie moet werk, en vir daai prys dink ek is 'n baie goeie deal of bargain, wat noem dit nou maar wat jy dit wil noem. Gesels maar gerus met ons, ons verkoop alles, inverters, batterye, energizers, ja, enige sonkrag toerusting kan julle by ons kry.